Goeiemôre almal, Vrydagoggend. Vandag is dit die 12de Desember, die jaar 2025 se lieflike dag geskenk deur Abba Vader aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vandag gaan ons aan om te gesels oor die naam van die Here. Ons almal het al in oë gestaan. Ek het nie 'n Afrikaanse woord vir dit nie. Oor die goedheid van God, die skepping. Was jy al by God's window? Het jy al so oor daai vallei gekyk en jy net gedink, ja, dit is so mooi. Nou, ons kan saam met die psalmdigter sê dat iets of iemand in die natuur net ons asem weggeslaan het, dis wat ek probeer sê. Jou hele hart, jou siel en jou gees was tot oorlopends toe vol waardering teenoor hierdie God wat ons dien. Miskien was dit 'n sonsondergang in jou eie tuin, 'n nuuskierige babietjie, 'n bergpiek op 'n diep kloof. Maar op daardie oomblik kon jy aan niks anders te dink as God se wonderbaarlike kreatiwiteit nie. Hoe heerlik is U naam op die ganse aarde, Here Jesus. En dan kan ons net so uitroep en vir die Here sê, ja, ons staan net in awe in U goedheid en in U grootheid. Eksodus 20 vers 22 tot 24 sê, toe sê die Here vir Moses, so moet jy met die kinders van Israel spreek. Julle het self gesien dat ek met julle van die hemel af gespreek het. Julle mag naas my geen silwergode maak of geen goue gode vir julle maak nie. 'n Altaar van grond moet jy vir my maak. En daarop moet jy jou brandoffers en dankoffers, jou kleinvee en jou beeste offer. Op elke plek waar ek my naam sal laat gedenk, sal ek na jou toe kom en jou seën. Dan gaan ons daarna Psalms toe. Psalm 5 vers 12 en 13. Maar laat hulle almal bly wees wat by U skuil. Laat hulle vir ewig jubel en beskut hulle en laat in U juig die wat U naam liefhet. Want U seën die regverdige, o Here, U omring hom met welbehae soos 'n skild. Psalm 9 vers 10 en 11. So is die Here dan 'n rotsvesting vir die verdrukte, 'n rotsvesting in tye van benoudheid. En hulle wat U naam ken, sal op U vertrou, omdat U die wat U soek nie verlaat nie, o Here. Halleluja. Die Here is so getrou. Ons laaste gedeelte kom uit Jesaja 12 vers 1 tot 6. En in die dag sal jy sê, ek dank U, Here, dat U toornig op my gewees het en U toorn is afgewend en U het my vertroos. Ja, God is my heil, ek sal vertrou en nie vrees nie, want die Here is my krag en my psalm en hy het my tot heil geword. En julle sal water skep met vreugde uit die fonteine van heil, en julle sal in die dag sê, dank die Here, roep sy naam aan, maak sy dade onder die volke bekend, verkondig dat sy naam hoog is. Psalm sing tot eer van die Here, want hy het heerlike dinge gedoen, laat dit bekend wees op die aarde. Juig en jubel, o inwoners van Sion, want die Heilige van Israel is groot in julle midde. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, in tye van nood, dan sê ons, Here, help. En in tye van verwondering, dan sê ons, wow, Here, U is so groot en U is so magtig. Here, kyk die werke van U hande. Here, dis vir ons so mooi. Here, wanneer dit gereën het en daar verskyn 'n reënboog in die hemel, partykeer is daar sommer twee. Here, dan staan ons net in verwondering en dan dink ons, joh, dit is so mooi, die werke van die hande van die Here. Here, en dan wil ons net die naam aanroep en sê, Here, U is so groot en so wonderbaar, Here, en ons buig in eerbied voor U neer. Here, daar is niemand soos U nie. Here, baie dankie dat U vir ons gee om die wonderwerke van U hande te kan sien en dat ons net in absolute verwondering kan staan en sê, ja, die Here het hierdie goed so mooi gemaak. Niemand van ons het sulke skepingskrag om dit te kan maak nie. Here, baie dankie vir die goedheid en die guns en die barmhartigheid en genade op ons lewe. Here, seën ieder en elkeen in hierdie naweek. Dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen.